ek hou van dit. Amazing. Dis mooi. Baie. Ek voel nou meer gemakliker in dit as daai skoentjie by dit. Okay. Also jy hou van die lengte saam met die rok. Ja. Val die lengte rok. Ek dink as hy 'n bietjie korter was dan sou dit miskien vir my beter gelyk het saam met die skoentjie. Ja. Maar ek hou van die boot saam met die lengte rok. Jy lyk of jy in 'n modetydskrif is. Dis regtig so baie lekker, is lekker materiaal ook. Baie baie lekker sag. Ja. En ek dink hy gaan nog lekkerder raak hoe meer hy hom was. Hmm. Ja, ek hou hiervan. Dit lyk so amazing. Ek wil daai hele outfit hê vir myself. Dis mooi. Dis nou iets anders. Ja. Baie. Dit lyk asof jy soos regtig in fashion of design werk. Dis ek hom ek sê 'n bietjie uit die jeans en die T-shirt uit. Ek weet daar's ietsie anders in my. Meer as net die jeans en die T-shirt. Daar's definitief. Jy is soveel meer as net 'n jeans en 'n T-shirt vrou. Dis mooi.